julle, ek is Sisca en kom ek vertel jou 'n storie. Nou die storie het ek geskryf in meneer Mohammed se klas. Ek is baie jammer meneer, ek kon net nie konsentreer met al die klomp nommers op die bordie. Dit was vir Afrikaans en die tema was speeltjie speeltjie. Toe skryf ek hierdie storie waarin ek myself so bietjie mok. Die titel is Almal word groot en so gaan hy. Speeltjie, speeltjie aan die wand. Poppe kan dans en katte kies kant. Ek glo in tweergies en in veekieland. Dis maandagoggend. Dit beteken Noonies wil dat Pokke handtesrok aantrek. Haar blink voorkoppie trek 'n diep plooi van konsentrasie. Uiteindelik kry sy die rooi vyde perfek gevou om as haar kapsel te dien. Sy gly met haar klein vingertjies deur haar lang lap lokke en poeier haar neus nog 'n laaste bietjie. En nou lyk sy perfek vir haar grand performance. Op pink fietsie ry sy om na die rooi stoep waar almal wag. Meneer Ondier en al haar smurfie pelle is voor in die gehoor. Hulle skree haar naam. Patricia Loos, Patricia Loos. Die gehoor word stil. En Noonies begin sing. Ryfpop, ek is 'n ryfpop, ook 'n wille danspop, boe baba. Almal geniet die skouspel. Meneer Ondier, die skoolhoof van Verbeeldingsskool Watertoring, spring op. Selfs Knorpot, die knorrige dwerg, juig hartoe. Nou is dit tyd vir middagete. Noonies gaan sit met haar duim in haar mond voor die televisie. Kan ma nie sien ek is honger nie, sê Noonies. Sonder om met Noonies te argumenteer, kyk ma om. Wat wil jy hê, vra sy. Ek wil brood hê met mamma en jam, antwoord Noonies stig. Die brood word gebring, maar mamma moet op haar warme spoor terugdry, want ek soek nie meer hy brood nie. Ek wil brood hê met eier en asyn. Moeg geskel en radeloos bring mamma die brood met eier en asyn. Papi word later geraadpleeg, want Noonies wil niks weet of eet nie. Papi praat eers mooi. Kom nou Noons, as jy eet sal jy mooi groot en sterk word. Die mooi praat verander later in 'n gedreig. Maar Noonies wil niks hoor nie. Haar antwoord is bloot: "Slat my, laat die bloed loop. Ek sal nie eet nie." 'n Klein debateerdertjie is ongetwyfeld tydig gebore. Maar hartseer ding het met Noonies gebeur. Stelselmatig het meneer Ondier en al die smurfies verhuis. Hy het die mop en Bonita besig met mekaar gevind. Meneer Toiletpot het afgetree en niemand het ooit weer van Patricia Loos gehoor het. Sy is vandag nie meer Noonie. Sy is Sisca, wat hier sit in die skynaklas, vasgevang in haar dagdroom. Maar speeltjie, speeltjie aan die wand, my hart is nog steeds in Kamaland. Dit was my storie, Almal word groot. As jy my wil challenge en die tema gee vir my volgende storie, kan jy dit vir my stuur op Facebook, Sisca se stories, of op Twitter, @Sisca se stories. Tot daai tyd toe, sjap!